Maats en ouwers, een splinternieuwe Storyman boek is hier. Die oorspronkelijke Storyman Kabouter vertel ons bietjie meer oor die fantastische nieuwe Omnibus 6. Hallo maats, dis die Storyman Kabouter hier, hoe gaan met julle? Ons bring nou speciaal vir julle die nuutste Storyman boek, zodat ons die beste stories in die wereld met julle kan deel. In Storyman Omnibus 6 lees ons van Timmertak en Abigail die Spinnekopse avonture, tas gunsteling stories soos Simon se kanaal, die laaste vlenterkie reenboog, oom Stoffelheid by 'n tovenaar en die vriendelike beer. Maak seker julle kry Storyman Omnibus 6 in die hande om hierdie wonderlike wêrelde saam met ons te verken. Groet eers, ek gaan nou eers lekker len stories luister. Sien julle daar, vriende. Storyman Omnibus 6.